Welkom, ek is Helen. Hierdie video verduidelik hoe versekering regtig werk, hoe geld in ons koöperasie vloei en hoe jou voordeel ontwerp is om regverdig, deursigtig en volhoubaar te wees. Ons is nie 'n tradisionele versekeringsmaatskappy nie. Ons is 'n koöperasie van tot 1000 familielede wat risiko deel en mekaar beskerm en saam welvaart skep. Vandag verduidelik ons die syfers wat hierdie plan onder lê, duidelik, rustig en eerlik. Versekering word dikwels verkeerd verstaan. Dit gaan nie daaroor om risiko te vermy nie, dit gaan daaroor om dit te deel. Elke maand dra baie mense by. Elke jaar ervaar sommige mense ongelukke, verliese of noodgevalle. Die geld wat ingesamel word, betaal vir daardie verliese. As eise laer is as verwag, bly daar geld oor. As eise hoër is, tree reserves of herversekering in. Dit is die grondslag van versekering. Dit is waaraan almal gewoond is. Maar daar is ook die familiekoöperasie manier. Tradisionele versekeraars maak geld op vier maniere. Eerstens, deur premies effens hoër as verwagte eise te hef. Tweedens, deur fooie soos polis en makelaarsfooie. Derdens, deur premiegeld te belê voordat eise betaal word. En laastens, deur te besluit watter risiko's hulle hou en watter hulle herverseker. Hierdie model werk, maar dit bevat koste wat nie altyd tot voordeel van polishouers is nie. In die familiekoöperasie is daar nie makelaars betrokke nie. Die familie belê self die bydraes vir hul eie voordeel totdat bydraes nie meer nodig is nie. Die familie weet presies wat hul risiko's is en bestuur dit positief. Die familie kan dinge doen wat die versekeraars nie kan of wil nie, soos om die beleggings oor te dra na die volgende generasie. In ons koöperasie is almal aandeelhouers, met 'n verskil. Elke rand wat ingesamel word, word vir vyf dinge gebruik: om te spaar, geldige eise te betaal of te finansier, bedryfskoste te dek, reserves te bou en beleggings te maak vir die toekoms. As daar geld oorbly, bly dit by die lede, as spaargeld, reserves, voorkomingsbeleggings of toekomstige verligting van premies. Deursigtigheid en regverdigheid is nie ekstras nie, dit is die doel. Daarom noem ons dit die gerustheidsplan. Kom ons kyk na wat tipies in 'n groep van ons grootte gebeur. In een jaar is daar ongeveer 280 eise onder 1000 lede. Dit beteken 72% van lede maak geen eis in 'n jaar nie. Die meeste eise kom van voertuie, botsings, diefstal en slaggate. Die duurste eise kom dikwels van eiendomsverliese as gevolg van storms, vloede of brande, alhoewel nie so baie eise nie. Kleiner eise soos diefstal maak die res uit. In die koöperasie gaan ons ook 'n ander manier aanbied om lede te help om onverwagte uitdagings te hanteer, uniek aan die koöperasie. Wanneer ons al die eise bymekaar tel, betaal die versekeraars ongeveer 11,8 miljoen rand per jaar aan eise. Motoreise gebeur gereeld, maar is gewoonlik middelmatig in grootte. Eiendomseise gebeur minder gereeld, maar kan baie groot wees. Hierdie balans is waarom beplanning en reserves so belangrik is. Dan is daar ook nog die feit dat baie mense nie verseker is nie. Dit is dalk duur of hulle kan dit nie bekostig nie of reken dat dit onnodig is. Hierdie syfer hou ook nie in gedagte dat daar waarskynlik baie meer geëis is as wat uitbetaal is. Versekeraars wil so min as moontlik uitbetaal. Daarom gebruik hulle konsepte soos die averij-reël, onderversekering en oorversekering. Die koöperasie kan en gaan dit baie beter doen vir die lede. Vir elke rand wat jy bydra, ongeveer 65 sent betaal vir eise, sowat 10 sent koop herversekering, beskerming teen rampe. Ongeveer 10 sent betaal vir administrasie, audits, IT en bestuur. Die res bou reserves, beleggings en stabiliteit. Niks hiervan is weggesteek nie. Daar is geen bemarkings- of makelaarsfooi bo-op nie. Dit is die koöperasie-oplossing teenoor die normale versekering. Maar nou die ekstra oplossing, die koöperasie-alternatief. Vir die lede wat dit so verkies, kan 'n ander model gebruik word, gebaseer op die koöperasie se welvaartsmodel. As ons die koöperasie se welvaartsmodel van toepassing maak op korttermynversekering, kan dit 'n kragtige oplossing bied. Wat as ons die premies verander in spaargeld wat altyd jou geld sal bly? Dan verander ons eise in lenings. Nie sommer net 'n lening nie, 'n kraglening. In hierdie model weet ons dat gewoonlik 25% van lede nodig het om te eis in 'n jaar. Dus sal net 25% leen en 75% nie. Volgens die normale model, as almal leen, kan elkeen 3 maal soveel leen as gespaar is. Onder hierdie toepassing kan elkeen wat eis 12 keer leen wat gespaar is, natuurlik rentevry en oor langer termyne. Dit het verrassende voordele. Die lid besluit self hoeveel en hoe vinnig hy na 'n teikenbedrag wil spaar. Bedrogeise is nie 'n faktor nie. Dit word in elk geval terugbetaal. Spaarbydraes kan ophou na die teikenbedrag bereik is, selfs ook onttrek word. Die maandelikse koste vir lede met lae risiko is baie laer. Dit is 'n selfbestuurde model. Die lid is in beheer. Om regverdig teenoor almal te wees, bestaan jou bydrae uit drie dele. Eerstens, 'n basiese koöperasiebydrae wat almal gelyk betaal. Dit ondersteun bestuur, administrasie en rampриsikobeskerming. Tweedens, 'n risikogebaseerde bydrae, afhangend van wat jy verseker, 'n voertuig, 'n huis of albei, en of 'n selfbepaalde spaarbydrae wat jou die gerusheid sal gee dat jy toegang tot laekoste kapitaal het waarmee jy jou skade kan regstel. Derdens, 'n toekomsgerigte beleggingsbydrae wat totale versekeringsdekking sal bied, wat totaal gedek sal wees uit inkomste uit beleggings, iets wat ook vir die nageslag versekering sal bied. Dit beteken lae risikolede subsidieer nie onbillik hoë risiko gebruik nie, terwyl samehorigheid behoue bly en 'n sterker en beter versekeringsstelsel vir jou beskikbaar is. Hierdie koöperasiemodel beteken: premies is regverdig en verstaanbaar. Groot skokke kan geabsorbeer word sonder skielike premiespronge. Veilige gedrag word oor tyd beloon en enige oorskot behoort aan die lede, nie aan buitebeleggers nie. Dit verander korttermynversekering in langtermynwelvaart. U as lid het 'n aanpasbare, selfbestuurde gerusheid wat pasgemaak is. Dit gaan nie daaroor om vanaand net die goedkoopste te wees nie. Dit gaan daaroor om volhoubaar, regverdig en betroubaar te wees. Versekering werk die beste wanneer dit op vertroue gebou is. Vertroue word gebou deur die familieband, samewerking, deursigtigheid, regverdige reëls en eienaarskap. Hierdie koöperasie bestaan sodat familie mekaar kan ondersteun, deursigtig en volhoubaar oor generasies heen. Dankie dat jy die tyd geneem het om te verstaan hoe dit werk. Wanneer ons risikowys deel, is almal sterker en meer gerus. Ek is Helen. Dankie dat jy gekyk het. Sien jy in die volgende video oor nog 'n opwindende familiekoöperasie voordeel. Wees gerus. Wees veilig. Staan saam.